Goeiedag al die inkvriende, Saartjie die Bosveld Duip hier. Ons gaan vandag voort met spoorstawe en signale, hoofstuk 2. Gertruida maak gou opgang in die klein stasiekantoortjie. Soos dit so dikwels op kleiner plekkies gebeur, word pligte toebedeel aan die wat vaardigheid toon. By gebrek aan fondse vir meer bekwame aanstellings en omdat die grootte van die stasie dit nie regverdig nie. Nou Gertruida se pa het immer die wyse raad gegee dat die sleutel tot sukses in die werksplek onmisbaarheid is. As jy waarde toevoeg, verseker jy dat jy onmisbaar word. Gertruida se sin vir korrekte administrasie en haar vlugge brein wat boekhouding betref, maak van haar binne 'n baie kort tydjie 'n onontbeerlike skakel in die ordeketting van Rosenekal stasie. Dit is dus ook geen verrassing dat die stasiemeester meer notisie van haar begin neem nie. Gawie slaan die wederwysige belangstelling met 'n sinkende gevoel gade. Hy weet dat hulle ooreengekom het om net vriende te wees, maar die hart laat hom nou eenmaal nie voorskryf nie. Liefde is nie 'n kraantjie wat 'n mens na willekeur kan oop en toedraai nie. Nita sug moedeloos as sy sien hoe Gawie na hulle vriendin kyk. As hy maar net een keer so na haar wil kyk. Alles is egter nie soos dit op die oog af voorkom nie. Alhoewel Piet aangetrokkenheid tot sy nuwe kantoordametjie begin ontwikkel, het hy meer as homself om in ag te neem. Ook wat Gertruida betref, geniet sy die stimulerende geselskap van die stasiemeester en voel sy geweldige vlei deur sy aandag, maar sy sien nog nie kans om haar drome goedsmoeds in die water te gooi nie. Juis omdat Piet self 'n ambisieuse jong man is, verstaan hy Gertruida se versigtiging. Hy besef ook dat dit onregverdig sou wees om enige iets meer op hierdie stadium van haar te verwag as blote vriendskap. Sy is nog baie jonk. Daarbenewens kan dit daartoe lei dat sy hom later in haar lewe moontlik sal verwyd oor verspeelde kanse. Hulle geniet dus mekaar se geselskap, gaan dikwels saam uit, maar van 'n ernstige verhouding is daar egter op hierdie stadium geen sprake nie, en dit pas beide soos 'n handskoen. Daar ontwikkel desnieteenstaande 'n noue band tussen Karin en Gertruida. Die dogtertjie volg haar soos 'n stertjie en kom kuier dikwels, met of sonder haar pa. Dit is duidelik dat die kind 'n geweldige bewondering vir haar ontwikkel het. Gertruida sien haar as die kleinsus wat sy nooit gehad het nie en raak gaandeweg al hoe meer geheg aan die klein blonde koppie. Sy maak Karin gaandeweg touwys in al die fyner dingetjies wat 'n meisie moet weet en wat sy nie by haar pa sou leer nie. Maar, soos wat dit gaan met mense met verhewe drome, breek die dag aan dat Gertruida se geleentheid tot verdere studie hom voordoen. Dit was 'n tyd toe dit nog moontlik was om met harde werk bevorder te word en waar studiebeurse gereedelik deur groot maatskappye beskikbaar gestel is. Natuurlik in ruil vir 'n aantal jare se diens. Gertruida se flinke hantering van die stasie se administrasie en die baie positiewe aanbeveling van haar stasiemeester dra grootliks daartoe by. En 2 jaar nadat sy een maandagoggend letterlik in die stasiemeester se arms geval het, begin Gertruida Potgieter haar BCom Finansiële en Bestuursrekenkunde graad aan die Randse Afrikaanse Universiteit. Gertruida was nog nooit 'n spandaberige mens nie. Sy het nog altyd die kuns verstaan om haar sente om te draai. Die feit dat sy reeds 2 jaar toegewyd gewerk het, besorg aan haar 'n werksetiek en pligsgetrouheid wat min haar kan nadoen. Sy is ook deeglik bewus daarvan dat sy as vroulike student 2 keer so hard moet werk om ernstig beheen te word. Baie van haar manlike kollegas is die mening toegedaan dat sy haar en die spoorwese geld mors.
omdat sy skaars afgestudeer sal wees en dan sal wil trou en met 'n gesin begin. Gertruide antwoord hulle nie eers meer nie. Sy sug net en gaan bloot aan met haar werk. Sy behou kontak met die mense van Roos-Senekal en hulle hou haar vordering met belangstelling dop. Piet en Karin kom besoek haar so gereeld as wat tyde toelaat. Gawie was nog nooit een vir briewe skryf nie. Gertruida korrespondeer dus met haar dierbare vriend via Nita. As daar 'n brief van Gertruida kom, gaan soek Nita vir Gawie en dan lees sy die brief hardop voor. Gawie sien uit na die voorlesings, meer as wat hy wil erken. Aanvanklik was dit oor die briefskrywer, maar gaandeweg het dit meer oor die voorleser as die skrywer begin gaan. Presies hoe en waar die klemverskywing plaasgevind het, wis hy nie, maar Nita se meesleurende stem het vir hom 'n noodsaaklikheid geword waarsonder hy nie wil of kan klaarkom nie. Tankosi van die poskantoor op Roos-Senekal was, weer eens, die een wat die gewaarwording heel eerste opgemerk het. Haar fyn waarnemingsvermoë het al oor die jare menige verhouding aan die gang geskop of selfs 'n kwynende of sukkelende een gered. Nita het gevra dat hy een oggend vir hulle die pos moes gaan haal, aangesien sy 'n paar belangrike posstukke verwag. Tankosi was reg vir hom. Die oomblik toe hy oor die poskantoor se toonbank leun om by haar die pos te neem, hou sy die pos terug en kyk hom guitig in die oë. So, Gabriel, hoe lank gaan jy en Nitaitjie nog so sit en briewe lees? Waarvoor wag jy? 'n Posstempel? Gawie lyk soos 'n kat wat vir 'n komkommer geskrik het. Sy oë rek en hy gaap Tankosi aan asof sy buile pes het. Hoe nou, Tannie? Vra hy onnosel. Tankosi wink hom nader en sê op fluistertoon. Kyk Gawie, die meisie sou nou nie so geduldig en gedwee saam met jou gesit en briefie het, as sy nie ook sin in jou had nie. Maar geduld en briewe gaan ook net so ver, en dan moet 'n man van sy heus af opstaan en iets begin doen, verstaan jy? Ek verstaan, Tannie, maar wat nou? Ek is nie slim met die soort goed nie, en hoekom sal sy na my kyk, 'n kommende treindrywer? Nou is Tankosi die een wat Gawie verstom en half vererg aangaap. Maar so by my koel, Gabriel, waar kom jy aan die twak? Van wanneer af is lokomotiefhantering 'n minderwaardige beroep? Net die ander dag vertel Piet vir my, hy ken niemand wat 'n lokomotief verstaan soos jy nie. Besef jy hoeveel verantwoordelikheid dit behels om, soos jy sê, 'n trein te dryf? Beslis kan jy dit nie doen as jy onnosel is nie. Hierdie praatjies stop vandag, verstaan jy my? Gawie kyk haar hoopvol aan. Dink Tannie regtig so? Tanikosi knik vir hom en sê simpatiek. Ek is daar baie seker van, maar jy beter opskit. Ek merk hier is 'n paar ander jongens wat lekker leepoog na Nitaitjie skaar. Gawie skud sy kop. Hy sal sy sokkies moet optrek, net nou maar as hy Nita ook kwyt en dit oor lamsakkigheid. Hy glimlag verleë na Tankosi en bedank haar vir die aanmoediging en verlaat byna die poskantoor sonder die pos. Toe Gawie by die stasie uitklim, is sy plan agter mekaar. Met 'n skietgebedjie klop hy aan die kantoorsdeur. Toe sy oopmaak, gee hy vir haar die pos aan. Daar het weer 'n brief vir my en jou gekom. Ek het dit nou in die bakkie vergeet. Ek kom haal jou na werk. Dan gaan koop ons vis en skyfies daar by Jan Pot by Parkkafee en dan gaan lees ons dit daar onder die peperbome by die kerk. Reg so. Nita kyk hom vreemd aan, maar sê niks. Knik net haar kop. Hier in haar binneste begin een klein vlindertjie hoopvol amok maak. Die middag gaan drupsgewys verby, maar uiteindelik is dit uitkloktyd. Nita het genoeg tyd om haar hare 'n bietjie reg te druk, 'n skeutjie parfuum aan te spuit en haar lippe te rooi, voor Gawie voor die kantoor stop.
Hy is geklee in 'n spierwit kortmou hemp en 'n mooi denimbroek. Ruik die ene broed. Hulle gaan koop die kos en hy parkeer in die salige koelte neffens die mooi ou kerk in die Hugostraat. Nita gooi vir hulle 'n reisdeken onder die bome uit en hulle vlieg gemaklik daarop neer. Hulle eet in stilte. Gawie haal die brief uit sy sak. Dit is 'n brief aan jou en my, maar is nie van Getruide af nie. Sal jy vir ons lees? Nita neem verward die brief by hom. Nita en Gawie. Dit is al wat op die koevert staan. Sy maak die koevert oop. In 'n ferm manlike handskrif lees die brief. Liefste Nita, ek het dit goed gedink om wat ek wil sê per brief aan jou te rig, omdat dit juis briewe is wat ons nader aan mekaar gebring het. Die briewe wat Gertruida so gereeld skryf en wat jy so mooi vir ons voorlees, is vir my baie spesiaal. Aanvanklik was dit omdat ek so gek was na die skrywer van die briewe. Iewers in die loop van sake het dit verander en het ek agtergekom dat ek nie so seer uitsien na die briewe oor wie dit skryf nie, maar eerder oor die persoon wat die briewe voorlees. Daarom dat ek vandag 'n brief aan jou skryf, Nita. Jy weet self dat ek nie graag die pen opneem nie, maar vir jou moes ek, wou ek, om jou te vertel hoe ontsettend lief ek jou het. Ek weet dit al 'n rukkie, maar ek was te skaam om jou te sê, te bang jy voel nie dieselfde nie. Maar ek het besef dit is beter om te weet as om te wonder. Jy is die heel eerste meisie vir wie ek 'n brief skryf. Ek is nie 'n goeie skrywer nie, maar ek beloof om 'n goeie kerel te wees, as jy kan sien om my meisie te wees. Groet asseblief en baie dankie, met liefde, jou gewillige Gawie. Swinkie, Swinkie. Nita sit met bewende hande die brief stadig op haar skoot neer. Sy kyk blinkoog na Gawie. Dit is die mooiste brief wat ek al ooit moes voorlees, en die antwoord is ja. Gawie kyk met 'n skewe verleë glimlaggie na haar. Jy weet ek is maar 'n eenvoudige treindrywer. Nita skud haar kop heftig. Masjinis ja, eenvoudig beslis nie. Gawie, jy is een van die mooiste mense wat ek ken. Ek is al so lank mal oor jou. Hy weet ewe skielik nie wat om met sy hande aan te vang of wat om nou te doen of te sê nie, en sê ongemaklik. Dan is dit goed so. Dankie. Nita glimlag, vou haar hande sag om sy wremelindes en fluister vir hom, Gawie, jy kan my nou maar soen. Gawie laat hom nie 2 keer nooi nie, en sonder enige verdere onsekerheid begin 'n pragtmooie verhaal oopvou in al die kleure van die liefdesprisma. Word vervolg. Nou ja, vriende, daar het Gawie nou die groot gat in sy hart volgemaak en nou sal ons volgende week moet kyk, wat het intussen met Gertruida daar in die groot stad gebeur. Tot ons weer gesels, lekker week.